Nou hartlike goeiemôre liewe vriende. Ons is dankbaar teenoor die Here dat ons die nuwe week so in sy naam kan begin. Ons vertrou dat u elkeen 'n wonderlike naweek gehad het, dat u vars verkoop en nuut opgestaan het en dat u sommer reg is vir die nuwe week wat voorlê met al sy uitdagings en al die dinge wat oor u pad sal kom. Ek dink so aan die psalmdigter wat sê ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? En dan die kosbare antwoord, my hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskaap het. En mag dit ook in hierdie week u ervaring en u belewenis wees dat u deur die krag van die Here hierdie week tegemoet kan gaan en dan ook meer as oorwinnaar uit die stryd kan tree. Nou vriende, ek het verlede week bietjie met u gedeel oor die gedagte van toetse om te kyk of dit wel is met my siel, en ons dank die Here vir elkeen se terugvoering. Ons eer die Here dat sy woord ook vir ons vastigheid gee. Ek wil hierdie week bietjie met u praat rondom die gedagte van God se woord. Nou, ons gaan verskillende aspekte hanteer en vanmôre wil ek begin met die gedagte groei deur God se woord. Nou as ons gaan kyk na 'n motorwerktuigkundige, dan besef ons hy moet die handleiding van daardie bepaalde voertuig ken om dan die probleem uit te sorteer. Ons dink aan 'n vrou wat in die kombuis is. As sy 'n dis wil maak, moet sy na die resepteboek gaan om te kyk wat sê die resepteboek en wat se dinge moet sy alles byvoeg. Ek dink maar aan my eie vrou, hoeveel keer sy al sekere dinge gemaak het en besonder die vlaaskywe wat my skoondogter so baie van hou. Elke keer moet sy net teruggaan na die resepteboek om net seker te maak sy het al die bestanddele daarin gegooi om van hierdie vlaaskywe 'n sukses te maak. En so is dit ook nodig, vriende, as ons geestelik stabiliteit in ons lewens wil ervaar, as ons geestelike groei wil ervaar, as ons wysheid van God wil ontvang, as ons in hierdie lewe antwoorde wil gee vir die vraagstukke wat na ons kant toe kom, as ons God beter wil herken, sal ons moet groei in die kennis van sy wonderlike woord. Ag nou, daar is so baie gedeeltes in die Bybel wat handel oor die woord van die Here. U kan maar gaan lees in Psalm 1 vers 1 tot 3, waar die psalmdigter in besonder melding maak van die woord van die Here en hoe kosbaar die woord van die Here is en hoe ons dit dag en nag moet oordink. Ons dink aan die woorde van Hebreërs 4 vers 12 wat sê die woord van God is lewend en die woord van God is kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Dit dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Ag, dis kosbaar om God se woord in ons midde te hê. En ag, sê die Bybel nie vir ons baie duidelik daar in 2 Timoteus, die 3de hoofstuk en dan ook die 15de en die 16de vers, waar die Here vir ons sê dat die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot 'n regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk, volkome toegerus. As jy vers 15 gaan bekyk, dan sien jy hoe Paulus ook aan Timoteus skryf dat hy van kleins af die heilige skrifte ken wat hom wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Christus. So, ons gaan vanmôre bietjie in hierdie week wat voorlê met u praat oor God se woord, hoe kosbaar God se woord is, hoe belangrik dit is om God se woord te lees en hoe dit ons sal help in ons groei saam met die Here. En ek gaan vir u probeer praktiese raad gee. En ek wil wegval deur die eerste gedagte en dit is om te buig voor die woord van die Here. Vriende, wanneer ons die Bybel vat, dan moet ons besef, dis nie net 'n boek wat deur 'n mens ingegee is nie. Dis nie maar net 'n boek wat 'n mens geskryf het of mense geskryf het en dat hierdie boek eintlik maar net 'n klomp stories en verhale en gelykenisse vir ons opgeteken het en praat van 'n persoon wat jare terug geleef het en nou het hy gesterwe en nou praat ons maar net baie oor hom nie. Ons moet besef as ons voor die woord van God buig, is dit voor God se openbaring wat hy aan die mens gee. Daarom het ek vir u gelees wat staan in 2 Timoteus 3:16, dat die hele skrif is deur God ingegee. Ons besef maar net dat God se woord so kosbaar is, dat hy deur God uitgeasem is. Dis wat hierdie woorde beteken, deur God ingegee. As ons gaan kyk daar in 2 Petrus, dan sien ons dieselfde gedagte, waar Petrus sê, en ons het die profetiese woord, wat baie vas is, waarop jy tog moet ag gee, en het skyn soos 'n lamp in 'n donker plek, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte, terwyl julle vir altyd moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe, het die heilige mense van God gespreek. So met ander woorde, wat ek vanmôre wil doen, is om in die hart die saak vas te maak, dat wanneer jy na die woord beweeg,
wanneer jy in jou studeerkamer gaan sit, of daar in jou slaapkamer, of daar in die sitkamer waar jy stilte tyd hou, dat jy altyd met die nodige ontzag na God se woord sal gaan. Om te sê, Here, ek is mens, ek is beperk in my kennis, ek vra dat wanneer ek u woord nou oopmaak, dat u vir my verligte oë van die verstand sal gee om te verstaan wat u uit u woord vir my wil sê. Met ander woorde, daardie gesindheid van ek buig voor God se gesagvolle woord en ek vra, Here, spreek deur u woord ook tot my siel. Nou vriende, wanneer ons hierdie gesindheid gaan aankweek in ons lewe, dan sal jy agterkom dat ons meer sal verstaan wat God deur sy woord wil sê, sal ons meer kennis opdoen van God se woord, wat dan ook direk 'n invloed sal hê op my lewenswandel. Want u sien, 'n mens kan nie buig voor die woord, erken dat dit deur God geïnspireer is, vir ons gegee is in hierdie tyd waarin ons onsself bevind, en dit doen nie 'n veranderingswerk in my lewe nie. Daarom die belangrikste vanmôre is, buig voor God se woord. Erken jou nietigheid, erken God se grootheid, erken die beperktheid van jou verstand en insig, erken die alwysheid van God en dan ook sy gees wat jou oë kan open om te verstaan wat die woord ook vir jou wil sê. En ag, dit gaan nie net oor om 'n klomp goeie sede lesse te leer nie, maar om werklik God vanuit die skrif te leer ken en hoe sy karakter ook deel van jou karakter kan word en hoe jy dan kan uitleef die beginsels wat vir ons in die woord opgeteken is. So die eerste gedagte is om te buig voor die woord, om te besef, dis nie net nog 'n boek wat vir ons gegee is nie, maar dis 'n unieke boek, God se boek, deur sy gees uitgeasem, vir ons gegee. Daarom kon jou oupa se oupa die woord lees en geestelik groei daardeur, en ons kan dit doen, en ons geslagte na ons kan dit doen, want God se woord is ewig, vas en waar, deur God ingegee, deur die Heilige Gees geïnspireer, sodat ons daardeur opgebou kan word in die allerheiligste geloof. Onthou jy nog die woorde wat ons nou gelees het, daar in 2 Timoteus 3, die Bybel sê dat die woord nie net deur die Heilige Gees ingegee is, of deur God ingegee is nie, maar daar staan ook, dis nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, en dan 2 Timoteus 3:17, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk, volkome toegerus. Hoe kosbaar om hierdie waarheid te verstaan, dat die skrif is deur God ingegee, dis nuttig, met ander woorde, dis belangrik, dit is noodsaaklik, dit is amper soos water vir 'n mens wat dors is. Jy kan nie sonder water klaarkom nie, soos God se woord vir die kind van die Here. Wat doen dit? Dit leer ons, dit weerlê sommige tye wanneer ons met dwaalings besig is. Dit wys ons tereg, dit is soos 'n vingerwysing wanneer ons dinge uitwys wat verkeerd is, so kom God se woord ook en wys dinge uit wat verkeerd is. Dit is soos 'n onderwyser. Die Bybel sê dit gee onderwysing in die geregtigheid, in dit wat reg is. En die doel, sodat die mens van God volkome kan wees. Die al daaraan gedink dat u volkome in God kan wees deur Christus, wanneer die woord deel van jou mondering, deel van jou daaglikse lewe is, deel van jou bestaan is. Wil u weet waarom die duiwel jou wil weghou van die Bybel? Waarom jou wekker baie oggende laat afgaan, of jy dit afdruk, of miskien laat gaan slaap en jy staan laat op en jy het nie tyd om die woord te lees nie? Want die ou duiwel weet, as hy jou kan weghou van God se woord, dan hou jy jou weg van die enkel belangrikste boek wat God ons gegee het, waardeur ons geestelik kan groei. So wat is my en jou verantwoordelikheid? Om ons te verbind tot daardie toewyding om God se woord te bestudeer. So ek wil vra, as jy nou klaar geluister het, daar in jou hart sê vir die Here, Here, ek verbind my tot hierdie verantwoordelikheid om u woord te lees, sodat ek kan hoor wat u vir my sê. Ek kom buig voor u gesag, en ek vra, Here, dat ek sal besef dat u woord vir my gegee het, en ek het dit brood nodig om ook geestelik te lewe en meer as oorwinnaar in u naam te wees. Mag die Here u seën, mag hy vir u met wysheid bekragtig en mag sy woord u versterk. Mooi dagie vir u verder. Onthou, bly geanker in die waarheid, en ag, as jy val, staan op en sê, Here, vergewe, en met nuwe krag gaan ek aan deur die krag van u Heilige Gees. Dan sê mooi dag, groete, en ons bid vir u. Tada.